Hallo vriende, wat een wonderlijke geleentheid is het nie om weer met mekaar te kan gesels en bij mekaar te wees nie. Wil ek sommer vandag, sommer by die deur inval met een vraag. En die vraag wat ek vandag aan jou wil vra is, wat is vir jou belangrijk? Want ek denk in hierdie tyd, het ons allemaal tot een punt gekom waar ons besef wat is belangrijk en niet belangrijk nie. Nou as ek jou kan vat na hierdie plek toe, hierdie een ding, dalk is het een besitting, wat is belangrijk vir jou? Dalk is het een persoon wat vir jou verskriklik belangrijk is. Dalk is het een geleentheid of een event, een oomblik, wat jy nie kan vergeet nie, wat vir jou so belangrijk is. Ook al sy, daai wat vir jou belangrijk is, koester jy. En jy onthou dit, en jy bewaar dit, want dit is vir jou belangrijk. Nou ek weet, jy is in hierdie tyd wat baie mense, ach is belangrijk, is om te kuier, is om by mense te wees. En ons sien dit, hoe mense juist kerk by eenkomste mis, om weer saam te kan kuier na die tyd en koffie te kan drink, en ook net mekaar se geselskap te geniet. Maar ek glo dit gaan binnenkort weer so wees, dat ons kan saam kuier, saam kan koffie drink, en saam kan fellowship. Maar ek wil jou vat na 'n story toe, in Lukas 10, waar Jesus vir sy vriende gaan kuier het. En dit is nou Martha en Maria. Nou loop saam met my in hierdie story. Jesus kom daar by hulle huis aan. En hy kom en hy gaan maak homself thuis, want dit is sy vriende. En natuurlijk, wanneer vriende vir jou kom kuier, dan wil jy hê dat alles moet reg wees en hulle gemaklik moet wees en daar kos sal wees en goeie geselskap sal wees, goeie koffie. En terwyl Jesus daar is, het Martha alles probeer regkry. Ek dink sy het van die beste kos voorberei en probeer voorsit. Nou ek ken ook sulke vriende wat alles in moeite sal doen met kos en gedurig besig sal wees om dit in gereed te kry. En dit is nie verkeerd nie, want dit is hoe ons as mense ook is. Maar Martha was so besig om besig te wees met alles, dat sy soveel gemis het. En ek dink jouself 'n bietjie in, terwyl sy so besig is en rondhardloop van die een vertrek na die ander vertrek, sien sy waar haar suster is. Haar suster help haar nie. Haar suster sit by die voete van Jesus. En ek dink sy moet in die besig wees, tot stilstand geruk geword het en net daar by Jesus gekom het en vir hom gevra, Jesus, sien jy nie dat ek besig is en Martha sit daar en niks doen nie? En ek dink sy het gedink, Jesus sal haar kant kies, want, hallo, vrouens van daardie tyd moet mos dinge gedoen het. En hy sal vir Maria gesê, Maria, ja, hier nie, kyk jong, jy kan nie net so sit nie, jy moet ook iets doen. Maar Jesus antwoord vir Martha, op een vreemde manier. Kom ons gaan kyk wat antwoord hy haar. En dit is Lukas 10 vers 41 en 42. Hoor jy? Maar die Here het Martha geantwoord. My liewe Martha, jy hardloop aan mekaar rond. Jy bekommer jou of alles gereed is. Laat staan dit. Dis mos nie waaroor die lewe gaan nie. Daar is net een ding wat regtig saak maak, om God te ken. Maria weet het, daarom het sy die regte keuse gemaak. Niemand sal dit ooit vir
van haar kan wegvat nie. Jesus sê vir haar, het jy agtergekom? Waaroor jy bekommer, is dinge wat nie belangrik is in hierdie lewe nie. Hy sê vir haar, laat staan dit. Want daar is belangrike dinge in hierdie lewe, waaroor alles gaan. En daar is net een ding wat hy vir haar sê, wat regtig saak maak. En dit is om God te ken. My liewe vriend, het jy al op 'n plek in jou lewe gekom, waar alles in hierdie lewe, wat jy dalk so belangrik ag, nie so belangrik is nie, want daar is net een ding, wat belangrik is, en dit is om God te ken. Martha was nie verkeerd nie, maar Martha het op daardie oomblik 'n keuse gemaak, wat nie tot voordeel van haar was nie. En dit is wat ek en jy moet kan onderskei in hierdie lewe waarin ons leef. Dat wanneer ons sekere dinge doen, sekere keuses maak, ons so sal kies wat belangrik is, en dit is om in verhouding met God te staan. Want dit is verhouding met God, om by Jesus se voete te wees, wat ons deur hierdie lewe gaan neem, wat ons deur hierdie moeilike situasies en besluite moet neem. Wat jy sien, ons allemaal het vir, ons allemaal het ook antwoorde wat ons soek, wat ons nie altyd kry nie. Ons het allemaal situasies wat opgelos moet word, wat nie onmiddellik opgelos word nie. Maar net die feit, dat ons by Jesus se voete kan sit, skep 'n hele ander prentjie vir ons oor die lewe. Want juis by Jesus se voete, om in verhouding met hom te wees, is waaroor die lewe gaan. As jy gedink het die lewe gaan oor dalk besittings, of dalk sekere doele te bereik, of dalk mense te beïndruk, of dalk jouself te push om goed te bereik, en dan op die ander kant uit te kom en te besef, maar dit is nie waaroor die lewe gaan nie. Sê is die Bybel baie duidelik in hierdie story vir ons, dat die lewe gaan om verhouding met Jesus te wees. Want in 'n verhouding met Jesus, is dit juist daar waar ek veilig kan voel. Want die lewe gooi ons rond. Die lewe bring uitdagings in ons lewens. Die lewe bring onopgeloste vrae. Die lewe bring situasies wat ek nie kan begryp nie. Dan het ons net een ding nodig, om te kies om by Jesus se voete te sit. Want dan al die besig wees van die lewe, soos Martha, op 'n oomblik beteken niks, wanneer ek dan 'n keuse moet maak om by Jesus se voete te sit en net te wees. En net toe te laat, dat sy teenwoordigheid, sy liefde, sy aanraking, my lewe vervul. Ek wil jou uitnooi, juis wanneer jy voel, dat jy dit nodig het, om te gaan sit, by Jesus se voete, en te ervaar, hoe hy in sy teenwoordigheid jou as mens wees kom bedien en jou kom vul met sy liefde. Want op die ou einde van alles is dit waaroor ons eintlik na smag, om vervul te wees met God se teenwoordigheid.
Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan weet dat ons by u voete kan sit. Dat waar ons gedink het die lewe gaan oor baie ander dinge, gaan die lewe oor een belangrike aspek, een ding, en dit is om God te ken. Leer ons om in verhouding met u te staan. Help ons om die tyd te maak om by Jesus se voete te gaan sit en net in te neem wat u vir ons instoor het, u teenwoordigheid, u nabyheid. Laat ons voel hoe u ons in die arms toehou en u nabyheid ervaar. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.